Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal, ons vierde kwartaal na die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons kyk hierdie week na les 4, die Ou Testamentiese hoop. En ons les vir vandag, vir Vrydag 21 Oktober, kyk ons na vrae vir bespreking. Ons geheueteksvers vir hierdie week kry ons in Hebreërs 11 vers 17 en 19. Dit lees soos volg. Deur die geloof het Abraham, toe hy op die proef gestel is, Isak geoffer. Ja, hy wat die beloftes ontvang het, het sy enige gebore geoffer. Daaruit het hy hom ook, om so te spreek, terug ontvang. Hebreërs 11 vers 17 en 19, ek lees weer. Deur die geloof het Abraham, toe hy op die proef gestel is, Isak geoffer. Ja, hy wat die beloftes ontvang het, het sy enige gebore geoffer. Daaruit het hy hom ook, om so te spreek, terug ontvang. Hebreërs 11 vers 17 in vers 19. Hi, goeiemorgen, baie welkom by ons bespreking van vandagse les. Ons is by Vrydag 21 Oktober en ons het weer vir leraar EJ Torlage saam met ons. Dankie leraar dat leraar hierdie week die les saam met ons bespreek. Dit is net 'n plesier gewees en geseënde voorbereidingsdag vir almal op hierdie mooie Vrydagmore. Baie dankie leraar, kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek. Waar ons nou hierdie laaste dag van hierdie week se les kyk, wil ek U vra, Here, asseblief dat U woord in ons sal openbaar, dat U ons insig sal gee, sodat ons kan verstaan wat U wil vir ons lewens is. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As jy leraar, ons is by Vrydag 21 Oktober en hulle vra vir verdere studie moet ons gaan kyk na Visions of Future Glory, bladsy 2. 722 en 733 in die boek Prophets and Kings. En ek sal probeer kyk of ek 'n skakel daarna hieronder in die kommentaar of die beskrywing vir u kan los, dat u dit daar kan gaan oplees, ook die van u wat nie die boek het nie. En dan is hierso 'n aanhaling uit SDA Bible Commentary, volume 4, bladsy 1143, ek gaan dit nie lees nie. En net bo hom is daar ook 'n paragraaf wat die skrywer van hierdie kwartaalse lesse geskryf het. Ek wil u aanmoedig om dit self, gaan dit nie lees nie, dat u dit self op u tyd sal lees. As u nog nie 'n lesboekie het nie, u kan op ons webtuiste klik waar u, en ek sal die skakel hieronder los, waar u die les in PDF vorm kan aflaai. Daar is ook 'n skakel in ons YouTube blad waar daar waar u na ons Facebook blad toe kan gaan. En daar word die les ook elke dag deur Edwina opgesit. Edwina, baie dankie dat jy dit vir ons elke dag doen en hierdie lesse opsit. So op ons Facebookblad kan jy dit ook kry. Die skakel is wel hieronder. As jy dit hierdie op Facebook kyk, en natuurlik weet jy en kan jy sien waar dit is, die van julle wat op YouTube is, die skakel is hieronder in die beskrywing van die video. Goed, kom ons gaan na die vraag van bespreking toe, leraar EJ. Hierso is nou 'n eerste vraag, is nogal 'n lang asem vraag. Dit lees soos volg. Dit sê daar word geskat dat daar 2 triljoen melkwee in die hemelruim is wat elk uit biljoene en biljoene sterre bestaan. En sommige van hierdie sterre het planete wat rondom hulle wentel, net soos die planete in ons sonnestelsel rondom die son wentel. Dink nou oor die ongelooflike mag van God wat nie net al hierdie sterre geskaap het nie, maar wat dit ook in stand hou en ook elkeen se naam ken. Volgens Psalm 147 vers 4. Nou alhoewel hierdie verbasende werklikheid nie bewys is dat hierdie selfde God die dooies kan of wil opwek nie. Hoe openbaar dit aan ons die ongelooflike mag wat hy het en hoekom iets soos die opstanding sekerlik nie bo kan sy vuurmaakplek kan wees nie. Leraar? Wel, dit is basies presies. Dit is weer eens van daai dinge van die vraag beantwoord, ag die vraag beantwoord die vraag. Net om te sien en te sien dat daar word net geskat dat daar om en by 2 triljoen melkwee is. Dis 'n skat. Dit is nie hoe kan 'n mens sê, daar's nie regtig konkrete bewyse vir dit nie. Ek het 'n gevoel persoonlik dat daar dalk baie meer is. En die God wat al daai dinge geskaap het, het vir jou en vir my ook geskaap. Ietsie wat ons baie keer vergeet is dat God op twee maniere geskaap het.
Hy het vir Adam en Eva gevorm uit die grond uit, maar hy het ook dinge net gepraat in werkstelling in basis. Hy het die aarde en alles geformeer net teer om ietsie te sê. Dis die God wat vir jou en vir my geskaap het. Dis die God wat net, hy kan net aan ietsie dink en hy kan dit skaap. Nou, ons kan nie vir onsself dink hoe 'n dooie weer lewendig gemaak kan word. Maar hy het ons as mens uit niks geskaap. Dit is iets wat ons moet besef, dat ons is so geneig om God in 'n klein boksie te plaas van ons moderne wetenskap en dit wat dinge wat ons verstaan. Maar die groot probleem kom net daarin, ons kan nie vir God in 'n boksie plaas van my klein verstand nie. Ek gebruik maar, hulle sê 'n mens gebruik maar wat 10% van sy brein. Hy en baie van ons gebruik nog minder as dit. So net met dit kan 'n mens sien dat God ons so wonderlik geskaap het. God het die diere en alles dit so pragtig geskaap. Maar tog verstaan ons nie altyd die skepingskrag van God nie. En die herskepingskrag wat hy het om ons weer uit niks uit te laat bestaan nie. Ek het al hoeveel keer die vraag gekry, maar leraar, wat van as ek veras word en ek word op die see uitgegooi? Hoe gaan God my nou weer bymekaar sit? Hoekom wil jy dit verstaan? God het jou uit niks uit geskape nie. Hy kan jou weer uit niks uit skape nie. So ons hoef nie te dink om vir God in 'n boksie te plaas. Dit is nie bo sy vuurmelkplek nie. Amen. Dinge wat ons nog nie eens aan gedink het nie, het hy al beleef en besef. En ons verstandelike krag is so ver te kort aan net dit wie hy is. So ek dink nie ons hoef ooit te dink daar's 'n beperking aan sy skepingskrag in ons lewens nie. Amen. En leraar, hierdie eerste paragraaf wat op Vrydag se lesie is, beantwoord daai vraag nogal baie goed. En ek wil ons kykers aanbeveel, gaan lees dit. Dit is regtig 'n baie goeie skrywe daai. Gaan lees dit. Dit is baie goed. Maar in die eerste plek, hierdie soos wat leraar sê, die 2 triljoen Melkweg. Dis ook maar net so ver as wat ons teleskope kan sien. En nog elke keer hoe sterker ons teleskope geword het, die tegnologie verbeter het, hoe het hulle gesien daar is nog meer en meer en meer Melkweg en sterre. So ja, goed, vraag 2, leraar, praat nou van Hebreërs 11. En het sê Hebreërs 11 bring die getrouheid en verwagtinge van die sogenaamde geloofshelde van die antieke tye sterk na vore. Hoe kan hierdie hoofstuk ons begrip oor die hoop wat die Ou Testamentiese karakter selfs voor Jesus se opstanding gehad het, verryk? Leraar EJ? Voor baie keer dink mense, veral ons as Adventiste, ons word gered deur ons werke. Maar hoofstuk 11 van Hebreërs wys geloofshelde. Dan mense wat ons dalk dink in die Ou Testament het gebeweeg deur werke en gedink hulle is gered deur werke, maar wys vir ons dit kom deur dat hulle geloof hulle gered het. En dit is ietsie wat ons moet besef, dat jou werke praat van die geloof wat jy in God het. Iemand soos die voorbeeld wat daar genoem word, wat als gelos het en vir God gevolg het en wat ook al aspek, of partykeer selfs vir God getwyfel het, word nog steeds op die einde van die dag deur hulle geloof en nie deur hulle werke gered. Hulle werke praat van die geloof wat hulle het. En dis ietsie wat ons moet besef, dat as ek nie gaan werke hê nie, het ek teen nie geloof nie. En jou werke maak nie jou geloof sterker nie. Nee, jou geloof maak jou werke meer en sterker. So hoe meer jou geloof groei in God, hoe meer vertroue jy in God het, hoe meer gaan jou werke wees. So op jou nie van die dag, wanneer dit praat van die geloofshelde wat in die Bybel gevind word in Hebreërs 11, wys dit vir ons dat hoe meer en hoe sterker my geloof groei, hoe meer maak ek staat op God en hoe meer lei hy my na goeie werke en om vir my op jou nie van die dag te kan sê, kom na my toe, my goeie dienskneg. Amen. Baie dankie, leraar. Hier is 'n paar baie belangrike punte wat ek ook gevind het in Hebreërs 11, wat vir ons bietjie duidelikheid gee oor dit wat ons bespreek hierdie kwartaal, die dood en die opstanding, ons toekomshoop. En het praat hierso van die hoop wat hierdie manne gehad het van geloof en hierdie vroue van geloof gehad het. En hulle het gehoop op 'n hemelstad, 'n hemelwoning. En dan sê dit vir ons hierso, maar hulle het nie daai beloning ontvang nie. Hulle het almal doodgegaan sonder om daai beloning te ontvang. En as hulle dan hemel toe gegaan het nadat hulle doodgegaan het, dan het hulle mos die beloning ontvang.
maar die Bybel is baie duidelik, hulle het nie. En ek wil 'n paar verse vir ons lees hierso, byvoorbeeld Hebreërs 11, en gelees gerus die hele hoofstuk 11, sodat jy dit in konteks kan sien, maar vir tydsgrondhalwe lees ek vers 10, wat sê, want hy het die stad verwag wat fondamente het, waarvan God die bouwmeester en oprichter is. Jesus het ons gesê, ek gaan om julle plek te berei. Nie wat mense opgesit het nie. Vers 13, 14 en 15 en 16 sê die volgende, en in die geloof het hulle allemaal gesterwe sonder om die beloftes te verkry, maar hulle het uit die verte gesien en geglo en begroet, en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Want die wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle 'n vaderland soek, en as hulle bly dink het aan die vaderland waaruit hulle weggetrek is, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer, maar nou verlangen hulle na beter een. Dit is 'n hemelse, is die hemelse nuwe stad Jerusalem, nie 'n aardse een nie. Daarom skaam God om nie vir hulle om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. Vrou het hulle dode deur opstanding teruggekry, en ander is gefolter en wou geen bevryding aanneem nie, om 'n beter opstanding te kan verkry. Wat is 'n opstanding? Opstanding tot die ewige lewe. En dan vers 39 en 40, en alhoewel hulle allemaal deur die geloof getuienis ontvang het, het hulle die belofte nie verkry nie. Vers 40, omdat God iets beters oor hulle beskik het, sodat hulle nie sonder ons volmaak sou word nie. Wie is die ons? Ons wat nog in die lewe is. Want die Bybel is duidelik, ons gaan saam met hulle die Here tegemoet in die wolke, nie die dag wat hulle dood gaan nie. So die Bybel is baie duidelik daarvoor. Leraar, baie dankie dat leraar hierdie week se les saam met ons bespreek het. Ek hoop ons kan gou weer so maak. Ek seker die mense sal weer uit leraar se insig graag wil daai kennis stap. Baie dankie leraar, dit word opreg waardeer. Het was net 'n voorreg om saam te kom gesels en die les te bestudeer. Dankie vir die uitnodiging. Dankie, dankie leraar. Baie dankie ook aan elkeen wat elke dag saam met ons inloer, die kommentaar wat jy lewer. Mag elkeen van julle ryklik geseën wees. Tot volgende keer, God se ryke seën.